106.5. Hoorie, kan ek dit vir jou sê? Dis nou genoeg. Okay, hier is my openingslyn vir jou vir vandag. Dis nou genoeg, want Nee, dit is sê. nee, want dit raak net beter en beter. Dis nou genoeg. Jy moet nou iewers net bietjie begin. Dis maar dalk is dit maar die hoop hè, dat ons maar net beter raak in die Hoe gaan dit met jou, lewe. my vriend? Wat goed en jy man? Ja, hoorie, as jy hier instap, wat is dit met jou wat jy altyd net so positief is? Kry jy ooit afdaag? Nee, verseker hou. Ek ja. dink Hæ? nee, ek dink Doen hy? mens leer dit om van die afdaal ook te hou, jy weet. Nee, Nee, maar laat ek myself verduidelik. Ek dink 'n mens is geneig om te voel jy moet altyd happy wees, nê? Ja. Maar as jy besef die lewe is nie net happy nie, dis baie keer sad ook, dan besef jy daar's waarde daarin ook. Kan ek dit daai Nee. kan ek dit my Wow. ringtone maak? Ek gaan dit my ringtone maak. Ou, Want die kos vet nie. hier daar's 'n paar mense wat dit moet hoor. Luister hierso, laat ek dit gou my feite hier reg kry. Is Joshua en Irene hierso of is seuns van vlug hierso? Het ek het gou die dinge reg kry hierso vandag. Man, ons is hier in altyd hoedanighede, maar ons is vandag hier om die seuns van vlug vrystelling eintlik te vier en so saam met hier sit Steven Jonathan of Steven Kosterman. Yes. Ja, en wat 'n ongelooflik. Hy's die gitarist van die band Oh, nice. en Kon nie aan 'n beter gitaris dink nie. nee bro, hy's soos 'n ek sê vir almal hy's soos 'n superpower wat jy as jy hom unleash daar op stage dan kry daai crowd, ek weet nie wat met hulle gebeur nie, maar iets gebeur met hulle. Ek was so bly toe ons Steven se Simpson hare hier af sien stap in die gang. Simpson hare. Want hy was die vorige keer O. ook hier en ek en Ruben het net met ons monde oop gesit. Almal wil weet wat 'n shampoo hy gebruik. Sunlight. Liewe hemel. Skorrel goed op die koekie. Ek wou nou Cheap. Ek wou nou fancy raak en sê Timothy, maar in elk geval. Hoorie, Joshua en Irene. Okay, so luister gou. Doen gou vir ons 'n song live. Want net hierna gaan ons nou lekker inklim by die nuwe projek wat jy aanpak. En man, ek het vanoggend en Sharonika sal nou getuig hiervan. So baie keer kry ons 'n nuwe songs. Ja. En ek hoor dit. En as ek sê ja, it's nice. It's nice. Dit gaan lekker wees, gaan lekker chat wees, ons gaan lekker met die kunstenaar kuier. En toe jy en die ding is van jou en dis eintlik vir my persoonlik is dit so half ek hou my asem op elke keer wat ek sien daar's iets nuuts van jou uit want ek was so groot fan van die eerste musiek af nê. En ek dink vir myself, oh man, ek het heeltyd hierdie dread in my van ek hoop dit gaan eskalate en vanoggend my reply aan haar gaan nie dit op lig aanhaal nie. Maar toe ek daai song ek het hom 4 keer vanoggend, 4 of 3 keer vanoggend geluister. What? Toe ek hier my die voorbereiding gedoen het vir onderhoud. Ons gaan net hierna en ek hoop almal gaan met my saamstem volgende dit next level is. Vir nou eers, doen vir ons 'n song live. Toe man, want julle het nou lekker Kom ons begin nou met jy wat julle almal ken. Kos dit die wêreld binne my. Okay. Ja. Ek bedoel, ons het hom so 'n bietjie gerevamp. Kos dit Ooh. Ja, kos dit nou. Okay. Is dit okay? Want jy het Ja, nou akoestiek hier. Gewoonlik is dit op elektrik mense, so maar ons try. Lekker. Hier gaan ons. Ek leer jou ken. In jou hart word die speelplek. Die vlaktes waar ek saam met jou loop. Ek en jou en my. Ek wens ek kon jou die jare wys. Waar ek alleen was en tyd het my gevorm. Sonder jou ek voel 'n stukkie leemte in my sy. As ek terugdink aan die tyd en hoe ek al ek val ek sal nooit kwijt. Want my hart het gewees. Ek is gebouw. Jy is gebouw en die wêreld binne my is in afwagting vir jou. Kom ek loop deur my woude, sien hier in my see, wie sonder oor my berge, van die see waar jy de voel. Ek en jou en jy en my. Ek leer jou ken. Hoe verkleer jou seisoene? Hoe verander jy die koers waarin ek vaar? Om te bly wag vir die hart van jou wêreld waarheen ek en jy nog saam sal gaan. Ek en jou en jy en my.
En die wêreld binne my is in afwagting oor jou. Kom maar loop deur my wêreld. Kom sien in my see. Wie soner oor my berge. En ek sien waar jy dit vie. Come on. Whoa, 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 whoa. And Solo. Wat het julle twee nou net daar gedoen met die kitsiri? Wat? Doen gou weer vir ons daai stukkie. Kom nou, Wat doen julle nou? Daai Wat wat die jy solo? ja. 3 4 Vingers net soos nie verbind aan die res van julle lywe nie. Dis soos AI vingers. Ag, jy weet. Oh my word. Ek het jou gesê hierdie ou as jy hom unleash hou. Nee, maar julle twee, dis is die chemistry. Okay, ons moet seker verkeerd doen hè, maar nee. Nee, ek wil nie. Dis net verkeerd. Maar luister, as die puntsmanne in die poort kan beduie soos wat hierdie twee instrumente speel, gaan die verkeer so vinnig beweeg ons gaan fine wees. Okay, nou hier's die ding nou. En wat mal is Jacques vertel net vir ons. Hy sê so pas het hulle hierdie hele solo ding het hulle soos impromptu gedoen. Dit is siek man. Stop dit net. Hou dit op julle, dat is almal sleg voel man. Kom ons praat gou oor die nuwe projek want alternatiewe projek Seuns van Vlug. En ek meen, okay. So wat is die idee agter dit? Wil jy verder uitbrei weer 'n bietjie 'n ander klank probeer, wat is dit? Wat is dit? Ja. Ja, so ek dink is almal se vraag as hulle nou dit sien. Maar nee, ek dink enige mens, ek sê vir my besef ek hoe groter, hoe ouer mens word en hoe meer belewenisse jy van die lewe het, hoe meer het jy die behoefte om jouself uit te druk op verskillende maniere, nê. So ek was nou vir 10 jaar hier na die reën gewees. En iewers in hierdie afgelope 10 jaar het daar, en ek dink dit was nog altyd in my, 'n tipe van daar was 'n bietjie van 'n rock liefhebber in my, maar wat ek nooit uitgeleef het in my musiek nie. En ja, toe besluit ek, of toe voel ek, dis nou tyd vir dit. En toe weet ek nog nie hoe dit sou werk met wat 'n band of wie of wat ook al nie, maar anyway, so toe ek vir Steven vra sal hy speel, toe sê hy, yes man, hy's in, en my drummer, so is eintlik presies dieselfde band as Joshua Reen op hierdie stadium, maar ons is shapeshifters, as jy dit so kan, ons kan letterlik instap in 'n gebou en nou enige gehoor lees en dit doen. Maar anyway, so vir my, ek onthou dat ek 'n klein seentjie was, het ek in die bed gelê in die aand en dan het ek altyd gehoop ek droom ek kan vlieg, Soos Peter Pan was my gunsteling storie gewees. Snap. Bra, en hoe meer mense ek praat, hoe meer mense kom ek agter droom dit ook. My kinders droom dit nou, jy weet. En ek dink so vir ons as mense is daar die behoefte om dit te beleef, om daai belewenis te hê, soos wat ek nou die jare leer ken in my lewe, kom ek agter daai sensasie is nou in ander belewennisse in my lewe. Dis is om wanneer jy regtig iemand liefhet met jou hele hart, jy weet, of wanneer jy iemand sien swaar kry en jy help hulle, of wanneer jy is dit byna dieselfde ervaring vir my as wat ek in daai drome gehad het, daai emosie van vlug, En toe besef ek dink dit is eintlik ons essence is dit, Ons is afstammelinge van die oorspronklike een wat vlieg, En as ek dit so kan sê, dis in ons almal om dit te kan ervaar. En so dit is waar die naam vandaan kom, maar wat die klank aanbetref, ja man, ek dink met al my vorige albums behalwe Someraarde wat ek self vervaardig het, sit mense in 'n studio en jy werk vir jare aan hierdie een album wat jy wil uitbring, Ons het hierdie hele album wat ons opgeneem het nou al. Ons het hom in 2 dae verwerk. Ons het letterlik as 'n band saamgekom. En ons was soos, ek was soos vir die eerste keer, guys, ek gee nie om wat julle speel nie. Ek gaan speel wat ek speel, julle speel wat julle speel en almal het net ingekom. Steven, ek moet sê daar's 'n baie cool chemistry tussen my en ons het kom by arrangement. Jy kan dit sien, jy tel dit op. Ek meen ons almal het dit nou gehoor. Want ons ons sal so sit en dan sê hulle sê, maar kom ons gaan in hierdie rigting en dan sê ek soos, wow, ja, daai is amazing. Kom ons doen dit, jy weet. So dit was so effortless projek om aan te pak.
En ja, die shows aan betref, so ek besef daar's nou confusion, want nou is daar Joshua na die reën alleen op die bergpiek, Joshua na die reën en Joshua na die reën seuns van vlug en maar ek besef ek moes dit doen want ek het besef mense kom na my shows toe en hulle weet nie meer wat om te verwag nie, jy weet. En dis 'n cool ding vir hulle, maar ek is ook so half, ek wil nie hê om met iemand van 80, wel okay, nee, kom ons sê iemand wat ouer voel is, ek het myself nou in 'n hoek en maar anyway. Nee, kom ons sê wat dit Joshua na die reën is wat dit nog altyd was in 'n teaterproduksie. Ja. En dan Seuns van Vlug is meer jy gaan nie sit by daai show nie. Jy gaan meer 'n staande show wees. Die tipe venues waar dit gaan gebeur is ook obviously meer soos railways, die alternatiewe venues en by feeste. En dan alleen op die bergpiek is totaal nou weer 'n ander ding, maar so ja, ek dink mense gaan deel raak van die show by Seuns van Vlug. Ons is ook in die crowd en ons almal het ons instrumente is wireless, ons gaan staan in die crowd en ons, jy weet, jam saam met die mense en die tipe musiek, ek bedoel, julle het nou nog net Kompas gehoor, maar ek wil sê Kompas is 'n baie goeie introduction na waartoe dit gaan. Jy weet, daar's nog 'n hele, ons gaan nou elke maand 'n single uitbring tot September en dan gaan ons die hele projek launch in September as Seuns van Vlug en dan gaan die 3 groep nou split, want op hierdie stadium is dit 'n merge. Iemand kom na Joshua na die reën show en aan die einde van die show staan hulle. So hulle sê wat het gebeur hier? Okay, maar hou net gevas. So hoeveel shows is er nou al geboek? Want ek wil so 'n show kom kyk. Guaranteed. Soos ek sê op hierdie stadium is dit 'n merge waar ons doen nou omtrent al die shows eindig eintlik om dit te wees op hierdie stadium. Okay. Behalwe as ons nou in 'n crowd instap en ons sien hoor hierdie is nou hierdie oom gaan nou hierdie mense gaan nou dalk staan nie. So ek wil jy wil ook graag die venue eers. Ons gaan nou nie by die teater 27 Maart gaan ons nou nie almal vra om voor te kom staan nie. Ja. Maybe gaan ons, ek weet nie. Maar as ons kyk op die stadium waar dit gaan, maar na September gaan die goed split. Maar op hierdie stadium kan jy na 'n show toe kom en jy gaan omtrent dit beleef. Verstaan, so dit is nie ek dink so dit is maar work in progress om dit te split. Ja. Ek is opgewonde. Luister gou vinnig, dit bestaan uit 6 lede. Dis as volg is dit vir Jacques, natuurlik die liedjie-skrywer, die hoofsanger, gitaar, klawerbord, allerlei goed. Steven Jonathan, Steven op gitaar. Dan het ons vir Stanley, hy is op basgitaar, ons het vir Lardo, hy is op dromme. Andy wat toesig hou oor die vervaardiging en Ruben Delmaas vir die driehoekie speel. So thanks man. Ek is super opgewonde. Ek love it man. Is jou driehoekie wireless? Hy is wireless. Okay, dan kan jy gaan. Hy is wireless, Jacques. Jou wireless moet driehoekie gaan feature man. Hoorie, doen vir ons ietsie live. Want ons gaan nou Kompas, nee. Gaan ons speel van die stelsel af en ek kan nie wag dat almal dit hoor nie. Wat jy kan Hy was regtig baie lank lank so opgewonde. Nee man, ek love hierdie song. Thanks man. Ek's mal oor hierdie song. Maar geef ons nog ietsie mag jy ietsie nog? Ja, so die volgende single wat ons gaan vrystel se naam is Vyand. En ek het hom vir myself geskryf. En hy gaan so want ek gaan nie dit verduidelik. Ek dink almal weet wat ek bedoel as ek sê ons is ons eie vyande. Sure. Hier gaan ons. As ek net kon onthou strooi so lank my as ek kon weer. Jy sê dis kort voor lank verby en ek reis voor die wind. Vyand, ek het 'n onwillekeurige gesindheid. Geef my blindheid, sluk my dan in. Geef my net 'n kans, ek wil weer begin. Iets wat groei en iets wat geel. Sal jy saam met die afgrond doorsteek. Hierdie is 'n roep met werkelijkheid. En op ons het ons besluit. En as jy die sterre kom, beloof my, jy sal aanhou kyk, totdat jy jouself in die hemel se plekke kry. Ek het 'n vyand, ek het 'n onwillekeurige gesindheid. Geef my blindheid,
sagter die rugbyballe. Skeer my in twee, kyk weer nog 'n keer. Ek probeer net vasklou aan die blou lug. En as jy weer sterre kom, beloof my, jy sal aanhou kyk, totdat jy jouself in die hemel se plekke kry. Ek het 'n vyand, ek het 'n onwillekeurige gesindheid. Ek het my bende verblindheid. Skeer my in twee, kyk weer nog 'n keer. Ek probeer net vasklou aan die blou lug. Gaan ons nou huis toe. Dude, Ag julle, dis lekker om jouself te kan uitdruk man. Net prakties vir jou wat luister. So hierdie is wat nou gebeur het. So wow. die keyboard is bo op ons tafel. Dis die breakfast show. Ek het koffie in 'n koppie langs my. Teen die eerste versie moes ek my koppie optel, want die passie en die moed en die durf wat op daai keyboard uitgehaal word, laat die hele ateljee vibreer en ek is regtig werklik bang geweest dat my koffiekoppie omval. Man, luister dit gou vanaf, wat's daai kort? Wat is daai nou weer daar, Dis Joel? die 5 minor. Ja. Ja man, dis net maar die deel van as jy jazz geswat het nie, dan raak alles vir jou soos jy wil die akkorde daar indruk waar jy kan. Maar ek voel nie dit moet obviously verpas wees en dit ja, so ons Het jy jazz geswaai? Nie soos as 'n graad nie, maar ek het jazz gitaar gehad as 'n vak. Okay, want ek wil net sê vir enigiemand wat nie jazz geswaai om saam met so te probeer bly op akoestiek. Ja. Nadat jy daai goed speel, Glo dis my. taai. Dis nie maklik nie, man. Ja. Nee, Yes, weet Jacques gooi nogals frequently curveballs. Ag, jy's hier om te praat. Wat Jy jy sluk dit in. Sê, nee, luister gou, daai's insane. Ag, Daai's thanks bro. insane. Okay, ons gaan net nie alles weggeblaas hier. Ek sê nou vir jou. Ek het dit nou gesê van lig af, maar dude, as jy hierdie show weer gaan net die show, hierdie show gaan live doen. Seuns van Vlug. Asseblief laat weet vir my, want ek wil dit bitter graag. Ek wil die hele show sien met die full band en die hele produksie, want ek dink dit sal next level wees. Kom ons kom by die liedjie. Ja man, so ek dink my hele loopbaan as jy na die reën was, eintlik ek dink dit is vandag omdat die tyd perfek was om dit te doen, jy weet. En ek onthou my pa het daai tyd mos vir my gesê dis tyd vir my eie album uit te bring en dis so my pa het eintlik geroep. In 'n geval so hierdie liedjie Kompas het ek eintlik geskryf al 6 jaar terug, maar dit het nooit vir my gevoel die tyd is reg om hierdie liedjie, jy weet, vry te laat nie. En toe ons nou begin dink aan wat se songs is en Seuns van Vlug wil doen en wat die eerste single moet wees, toe besef ek die lirieke van hierdie song is eintlik so van toepassing op waar ons nou is in hierdie projek, want die eerste vers sê ek staan verward op 'n kruispad met 'n kompas in my hand, maar die rigting wat dit wys het ek reeds geloop, jy weet. So 'n mens kan nou ander musiek maak soos wat jy altyd het, jy weet, en ek wil sê stagneer tot 'n mate nê. Of jy kan nou besluit, okay, ons gaan nou 'n nuwe ding probeer want dit is in ons harte anyway. En jy weet nie hoe dit lyk nie, dis 'n onsekere pad. Maar ek dink die cool ding van die lewe is ek probeer dit leef op 'n manier wat jy nog kan foute maak, jy weet, en dan kan jy dalk weer opstaan as jy geval het. Yes. So ja, dis maar eintlik ek wil sê die lank en die kort van die enkels net ja. Ek wil gou praat oor die spesifieke weer dis 'n detail, maar net die omslag, die ontwerp. Vertel ons bietjie van dit ook. Want dit is my beautiful. Ek het hom vanoggend vir die eerste keer opgemaak ook. Ja. En ek was net so half, ek moes vir 'n oomblik net so stil sit en sê okay, wag, kom ek kyk, waarna kyk ek hier? Man, so dit is ek moet sê dit ek kry sommer minder vleis as ek vir die storie vertel want Leonie Reynolds met wie ek Vleers opgeneem het en ja, ek love haar. Sy is obviously een van my beste vriendinne, maar sy haar albumomslag, sy bly in Tromsburg daar in die middel van nêrens in die Vrystaat, nê. En
albumomslag is geteken deur 'n vrou wat ook in die Vrystaat in Tromsburg bly. Ek bedoel, 'n klein dorpie daar in die middel van nêrens. En toe ek nou hierdie moet doen, toe besef ek ek wil regtig graag iets unieks. Ja. Hey, so sy, haar naam is Daniel, en sy bly in Tromsburg en ja, mense kan op my sosiale media gaan kyk om haar te volg want haar kuns is ongelooflik. Maar so sy het daai stukkie wat jy nou sien op hierdie albumomslag is een stukkie van 'n hele wêreld wat sy geteken het vir hierdie projek. So elke enkelsnit gaan 'n ander deel van die wêreld hê. Yes. En die detail in daai ding, hoor jy met sien daar's op 'n party wel julle sal moet wag en sien, maar op 'n stadium sal ons die hele ding ook nou post dat mense kan sien hoe dit lyk, maar daai kleure en die kontuurlyne en die goeders gaan alles dan nou op die merch en op die jy weet alles, dit gaan al deurlopend deur hierdie hele projek gaan jy dit kan sien. Ja. So cool, man. Ja, man. Nee, jy het aan alles gedink, hè? Ag bro, weet jy wat, maar die ding is, dit was nie effort nie, man. Dit was soos, hey Daniel, hoorie, ek wil hierdie nuwe projek begin, sal jy dit vir ons doen? Sy sê, hoorie, stuur gou 'n paar songs vir my en dan 3 dae later dan kry jy hierdie ding en sy sê, wow, dis sy design op grond van die audio wat jy Ja, sy het letterlik die lirieke gaan lees en ja, dit was die hele ons het as 'n band saamgekom en dit arrange, verstaan? Toe stap ons in die studio en record die hele album in wat was dit, 'n week? Ja. Ja, dit was 'n week. Ja, man, dit was so dit is wat vir my amazing is van hierdie. Dit was nog nooit so in my lewe nie. Was iets so effortless as hierdie nie, bro. Hoeveel songs? So ons het 8 songs record en ons moet nog ons gaan nou nog 3 ons wil nog 4 record, so die album op die einde 12 tracks het, ja. In die eerste plek dink ek, waar kry jy nog 'n 12 track album? Maar dis die ding ek dink vir jou ook, is jou stories. Jy dis 'n story, nee. Is dit nog so vir jou? Kom ek vra jou, die album, vertel hy een volledige storie of is dit almal individuele tracks of is dit 'n album storie wat bymekaar? Nee, dis definitief konseptueel, man. Ons het nou wat nou lekker is ons het nou die eerste deel van die album record, die 8 tracks. En nou kon ek eintlik gaan want ek het omtrent 30 songs vir hierdie projek al geskryf. So vir die volgende 3 jaar gaan julle nie sukkel om, maar toe vat ek nou die 8 songs en toe kan ons mooi besluit watter songs gaan nou waar op die album inkom om die links te hê tussen mekaar. Verstaan sodat daar 'n storyline is, maar ja man, ek dink die ding van mense soos ons, ek neem almal onder die tafel is sulke mense. Jy's iemand wat connected probeer leef in die lewe. Maar daai tipe mens word altyd gesien as sag, jy weet, of jy weet iemand wat nie regtig hardcore kan wees nie, verstaan? En hierdie album is vir my amper 'n anthem vir dit. Ons het 'n liedjie op die album wat se naam vir die aardskinders is, nee. Nou dit klink soos 'n happy, jy weet, kinderliedjie, maar as jy dit geluister dis vir die hart, wel die mees rock tune op die album. En ek het dit vir my vrou geskryf want sy is die ultimate aardskind, jy weet, maar dit is so half hier is ons flip. Ons is nou moeg om altyd die freaking liefdevolle en liefde is ja, dit is hardcore, verstaan? Man, ek love hierdie. Ja, ja man, so, ja. Ek dink, as dit is, dis Seuns van Vlug, volume 1, en dan die Peter Pan revolusie, volume 2. Yes, sorry, nou praat jy, Alright, ons het vir jou, Kompas. Yes, man, jy weet, en dis ek wil verkeerde goed nou sê. Net 'n ander level. Ek gaan dit net so stel. Ek gaan dit nou mooi stel. Dis net 'n ander level. Man, wow. Ek sukkel om die woorde te vind. Ek hoop regtig nie enigiemand wil die res van die dag enigiets uit my uit. Hierdie song sê ek nou vir jou gaan blaas. Luister, julle vang mense so, daar's niks. Hier's die woord vir my Engels. There's nothing predictable on this track. Dis is half jy net as jy dink, okay, alright, ek gaan nou daai rigting gaan, woeps, dan gaan hy hierdie rigting in. En man, die verwerking, hoe jy en die elektriek en almal net saam sit, die baseline wat hy gesê het, kom ons doen gou hierdie vinnige gevul hier. Dude, insane. Ja man. So cool. En mense moet eintlik, jy weet, ek besef hierdie is ook 'n refleksie vir my van hoe jy mense moet toelaat wat saam met jou werk of leef, nê, om te wees wie hulle is. Want dan gebeur daar magic. As jy dit altyd op beheer wil vat, verstaan jy, wil dit mense demp, dan gebeur dit nie. Jy weet, maar hierdie is, ja, dit was my nogals 'n goeie leerskool. Jy het daai spel vir wat jy daar gesê het. Ja. Okay, so vir die eerste keer sal ek nou hierdie sê, want jy weet nou hoe werk dit op die show. Jy weet, jy word al gister begin. Jy word al so kwaad vir my. Jy weet nou al ek sal een ding voorstel. En vir jou sê speel vir my net een liedjie, maar alright, vandag is ek nou tipies daar. Ek gaan nou doen wat jy nou gesê het. Ek gaan jou nou los. Om nou te besluit wat jy as jy nou hierdie volgende wil doen. Want ek sou natuurlik gesê het ons moet lig op die horison, ek weet. Net omdat julle twee so goed is saam. Maar die beheer nou, jy weet, as jy kan nie mense demp nie. Jy kan nie mense beheer nie. En dit is wanneer al magic gebeur, is wanneer jy nie mense demp nie. Maar ek wil eintlik nou regtig vandag wil ek die geleentheid vir jou gee om vir jou te vra. Ek weet nie wat julle beplan het nie, maar ek wil eintlik vra, want ek is nou so uitgehonger om te hoor wat volgende gaan kom. Dis man.
Ek weet nie, Ek weet ons is nou op 'n baie hoë energievlak, maar ek voel ons moet herbeskryf doen. Okay. En ek wil dit opdra aan letterlik almal in hierdie land, jy weet. Come on. En dis nou 'n stadige tune, maar die woorde is definitief stadig hier. En dis ook nie, né? Dis 'n splinter in die bene, ja. Hy gaan seker oor hier is 'n vyand en dan kom hy daarna, dan gaan herbeskryf uitgebring word, ja. Hier gaan ons. Ek wil jou wel as die nachtlucht koud is. Ek wil jou bedek van die wolwe uit en die maandag door donker kraanse. Ek my gemoed sê my wat ek werd is. Jy sien waar die son my plek is en waarom al die winters dan. Maar hierdie aand hou 'n lig vir jou. Al is dit dof in die donker mis waar ek my vasloop in my kop. Sal die liefde jou weer vas kan hou. Ek vermis die moed, ek soek die rede, herbeskryf my, want jy beskryf my. Ek steek vas op oordenkte routes. Ek wil vergeet, ek wil doen wat goed is sou verby met jou goue strate. Vasloop in my kop, sal die liefde jou weer vas kan hou. Ek vermis die moed, ek soek die rede, herbeskryf my, want jy beskryf my. In die donker mis waar ek my vasloop in my kop, sal die liefde jou weer vas kan hou. Ek vermis die moed, ek soek die rede, herbeskryf my, want jy beskryf my. Ek is so jammer, maar ek kan niks sê nie. What just happened? Wat het sopas hier gebeur, dude? Ag, thanks bro. Oh man, kan ons gou net praat oor Steven se falsetto? Ja. Ja, weet dit is dankie julle. Jock, my bro. Oh, Dis 'n voorreg man. Thanks. Dis 'n voorreg. Ek dink nie jy weet wat se like revolusie nou in vir jou loopbaan en vir jou crowd. weet jy, kan ek iets anders sê? Ek voel ons het hierdie so nodig. Ja. Nou, Yes man. in Suid-Afrika. Ons het hierdie so nodig. Hierdie. Wanneer het jy begin? Die heel eerste keer? 2013 het ek my eerste enkelsnit uitgebring, hè. So jy het nou net gesê toe het jy gedink jy was reg vir die tyd Ja. en dit was die regte plek vir dit. Roy wat? Is 2025? Jy het weer daai doel.
Gis. Nee man, Thanks julle hoor. dis insane. Al wat ek net wil sê is, ek gaan nou Google vir 'n jazz driehoekie. Okay? Ek gaan nou kyk of ek 'n jazz Jy het driehoekie nou kan kry. gefluit. Ek voel dit het minder rowdy werk. Ek gaan 'n jazz driehoekie soek en ek gaan kom audisie vir die band, okay? Bra. Drop dit vir my pin. en Ons ek sal vir 'n sal- spesifieke oomblik hê daar wat jy hom kan speel. Soveel spasie maak. Weet jy wat se ding hè? As Die en driehoeksolo. ek dink enige iemand wat musiek verstaan hè, gaan in hierdie show sit en brand om net saam met julle op die stage te wees. Ek beloof jou. Man, Dis dit wat ek is die voel hoop hier. man, dis wat ons hoop mense voel, ja. Incredible. Luister hierso, meer info, praat met my. As mense nou julle nuwe goed wil volg, hoe gaan dit werk? Wat is Ja. die plan? Man, so ja, ons het so vinnig gechat nou oor die agent. Ek Ja. het nou vir die eerste keer in 11 jaar het ek agent, in 12 jaar eintlik. Ja. En ek is bevoorreg om dieselfde agent as Spoegwolf te hê. Yes. En wat so amazing is ons het mekaar raak geloop by die random show in Ermelo. Wat ek gedink het, jy, wat doen ek hier? Verstaan soos. Maar en toe ons skors opskep, toe sê sy hoorie, wie is jou agent? En ek sê ja, ek het nie 'n agent nie. Sy sê hoorie, kan ek saam met jou werk? En vir die eerste keer in my lewe voel ek het 'n agent wat my represent en wat ek so lief vir is hoe hulle met mense is, verstaan jy nou, want ek het al agente gesien wat mense nogals kan verskree, jy weet, en dit is nie my vibe nie. So baie dankbaar vir dit. So as enigiemand 'n bespreking wil maak vir die show, kan hulle op my webwerf gaan, op Yes. Beershore die Reën webwerf of op Sens van Vlug, sensvanvlug.co.za. Okay. En daar's 'n bespreekknopie, jy klik daar. Ons het ook 'n Sens van Vlug Instagram page. So al die shows en goeie sal daarop wees. Ja, so Okay. Kom pas ook nou uit. Hy's uit. Hy is op jou stroomdiens. Gaan sit hom by daar. Check hom uit want daar gaan 'n hele paar nuwe songs kom. 12 in totaal, is ek reg? ja, sonder die oorgange, so daar gaan so 16 tracks op wees. Ag, jy kan dit ook maar steeds Maar vat. die oorgange. Ja, so maar dit voel vir my, as moet vir julle is er nog soos 'n minuut. 'n Minuut, go. 'n Minuut. Kom speel vir daai. Oh, man. Well, yes. Here we go. Ja. Sorry Annelie. 3, 4. En in die volgende sang, dis byvoorbeeld een van die oorgange wat ons doen op die album, ja. As ek op 'n klip in Lekker Ierland gaan trou in Ja. Galway, dan gaan hierdie in die agtergrond speel. Lekker naweek, ou. Cheers. 90.5